Goeiemôre geliefde, ek groet jou in die kosbare naam van Jesus. En ek wil volgens met jou gesels oor iets baie belangriks en baie kosbaars. Hierdie afgelope tyd is daar 'n liedjie wat in my hart net draai en wat net sommer deel van my dag is. En dis daardie ou koortjie wat sê Holy Spirit, come walk right beside me. Holy Spirit, come walk beside me. Take my hand, Lord, lead me on. En weet jy, dis 'n begeerte dat die Heilige Gees my sal lei, dat die Heilige Gees ons sal lei. En weer hulle terwyl ek so daaraan dink, toe kom die gedagte by my op. Te wat Paulus vir ons sê daar in Galasiërs 5 vers 16, wanneer hy sê, wandel deur die gees, dan sal julle nie die begeerlikhede van die vlees volbring nie. En terwyl ek daaraan dink, wonder ek, maar hoe laat ek toe? Hoe kom ek op 'n plek waar ek deur die gees wandel? Want dit is baie maklik gesê. Dit is baie maklik om die terme te gebruik en hierdie geestelike klisjés aan te haal van wandel deur die gees, maar hoe doen ek dit? Beteken dit dat ek een of ander geestelike ding moet doen? Moet ek een of ander geestelike ervaring kry? Wanneer ons gaan lees, wanneer wat Paulus daar fisies sê in daardie gedeelte, dan gee vir ons 'n goeie idee wat die vlees aan betref. Hy wys vir ons vinnig wat die begeerlikhede van die vlees is. En ons sal dit duidelik kan verstaan wanneer ons dit lees, maar hoe wandel ek deur die gees? Wanneer ons gaan lees wat hy sê in Galasiërs 5 vers 17 tot 21, dan sê Paulus vir ons, want die vlees begeer teen die gees, en die gees teen die vlees, en hulle staan teenoor mekaar, sodat julle nie kan doen wat julle wil nie. Maar as julle deur die gees gelei word, dan is julle nie onder die wet nie. En die werke van die vlees is openbaar, naamlik hoerspel, hoerery, onreinheid, ongebondenheid, afgoderry, towery, vyandskap, twis, jaloersheid, doornigheid, naaiwere, tweedrag, partijskap, afguns, moord, dronkenskap, brasserij en dergelike dinge, waarvan ek julle vooraf sê, soos ek al vroeër gesê het, dat die wat sulke dinge doen, die koninkryk van God nie sal beerwe nie. So wanneer ons hierna kyk, dan kan ons duidelik sien wat dit beteken om in die vlees te wandel. So ons wonder nie daaroor nie, want Paulus sê vir ons dat mense wat hierdie goed doen, mense wat deelneem hier aan, is mense wat toelaat dat die vlees hulle lei, dat hulle wandel deur die vlees. Maar hoe wandel ek deur die gees? Hoe laat ek toe dat die gees van God my lei en nie hierdie vleeslike natuur wat maak dat ons die verkeerde goeders doen nie? Nou, volgend wil ek so 'n bietjie stilstaan dan by wandel deur die gees. Hoe wandel ek deur die gees? Nou, eerstens wil ek sê, wanneer ons daarna gaan kyk, die Heer het ons nie as 'n klomp puppets gemaak nie. Met ander woorde, die Heilige Gees gaan nie 'n touwtjie trek en wanneer hy 'n touwtjie trek en tel ons hande op en ons koppe maak so en dis nie hoe dit werk nie. Ek en jy is nie 'n puppet nie. Ek en jy is 'n persoon, 'n mens gemaak deur God, uniek in sy beeld met 'n wil en keuse. Ek en jy kan besluit aan wie ons onsself wil onderwerp. Daardie besluit lê by ons. Of ons gaan toelaat dat die Heilige Gees ons lei, en of ons gaan toelaat dat die vleeslike natuur, dit wat in hierdie wêreld is, wat ons so maklik ons aandag aftrek, of ons gaan toelaat dat dit ons lei. So daardie keuse is by my en by jou. Inteendeel, Paulus kom daar in Romeine 6 vers 16, dan sê hy, weet julle nie dat aan wie julle jouself as diensknegte tot beskikking stel om gehoorsaam te wees. Julle diensknegte is van hom aan wie julle gehoorsaam is nie, of van die sonde tot die dood of gehoorsaamheid tot geregtigheid. So hy sê uitdruklik, dit wat ek en jy gehoorsaam bepaal, aan wie ons ondergeskik is, aan wie ons diensknegte van is. So dit is nogal 'n ernstige ding as ons hierna luister, dat ons dan moet verstaan dat ons het nodig om in die gees te wandel. Ons het nodig om deur die gees te wandel. Nou die vraag is, hoe doen ek dit? Hoe kom ek tot 'n plek om deur die gees te wandel? En die eerste ding wat ek wil noem, wanneer ons praat van om deur die gees te wandel, wil ek sê, lê die laste en die sondes wat jy terughou af. Die woord van die Here sê vir ons uitdruklik in Hebreërs 12 vers 1, sê hy, daarom dan, terwyl ons so groot wolk van getuies rondom ons het, laat ons elke las aflê en die sonde wat ons so maklik ombring, en met volharding die wedloop loop wat voor ons lê. Nou hy kom, hy sê, lê dit af. Wanneer hy praat van lê dit af, dan beteken dit letterlik, as ons na die Griekse konteks van hierdie woord gaan kyk, sê hy,
Werp dit weg. Gooi dit weg. Raak ontslae daarvan. Jy weet wat ons kan so maklik in 'n situasie kom waar ons toelaat laat gewoontes, laat omstandighede, laat vriende, laat stokperdjies, laat slegte gewoontes ons vashou, ons aandag aftrek en keer dat ons vry kan wees in die Here. En wanneer ons toelaat dat hierdie goed ons vashou, kan ek en jy nie deur die Gees van God gewandel word, gelei word nie. Kan ek en jy nie deur die Gees van God wandel nie. Nou, ek wil volgens sê, enigiets wat teen die woord van God is, is werke van die vlees, is goed wat keer dat ek en jy vry kan wees. Is laste wat ons vashou en keer dat ons nie ten volle kan vry beweeg nie. Inteendeel, Paulus kom en hy sê daar in Romeine 8 vers 13 sê, want as julle na die vlees lewe, sal julle sterwe. Maar as julle deur die Gees die werke van die vlees doodmaak, sal julle lewe. Nou die vraag is, goed, hier is sonde, hier is goed wat my vashou, hier is slegte gewoontes. Al is dit dan nou nie sonde nie, is dit dalk tradisies of iets wat my vashou, dat ek nie vry kan wees in die Here nie. Hoe gooi ek dit weg? Hoe raak ek daarvan ontslaa? Toe Paulus, ag Hebreërs skrywer kom en hy sê in Hebreërs 12 vers 2, net die volgende vers, sê hy die volgende, dat ek en jy ons oog gevestig moet hou op Jesus, die leidsman en die voleinder van die geloof. So dit beteken dat ek en jy ons oog sal hou op dit wat belangrik is vir die Here en nie op dit wat in die wêreld aangaan nie, maar dit wat God vir ons sê deur sy woord, dit wat hy aan ons voorhou, dat ek en jy ons oog daarop sal fokus. Jy weet ons wil baie keer wil ons graag die Here dien, maar ons oë is oralste om ons en vas op goeders wat tydelik is. En nie op dit wat die wil van God is nie. En daarom is dit so belangrik dat ek en jy sal toelaat dat Jesus Christus ons oë, die rigting, die visie, dit waarna ons kyk bepaal en nie hierdie goed van die wêreld nie. Dat ons sal vashou aan dit wat hy vir ons wil gee. 'N tweede punt wat ek wil noem is hoe ek en jy kan wandel in die Gees is om te saai in die Gees. Paulus kom en hy sê daar in Galasiërs 6 vers 8 sê hy wat in sy vlees saai, sal uit die vlees verderf maai. Maar hy wat in die Gees saai, sal uit die Gees die lewe maai. So hy kom, hy sê ek en jy moet in die Gees saai. Ek en jy moet in ons geestelike lewe insaai. Nou, hoe doen ons dit? Hoe saai ons in die Gees? Wel, eerstens, daar's verskeie maniere en die eerste een wat ek wil noem is maak tyd. Maak tyd vir die Heilige Gees. Maak tyd vir dit wat belangrik is vir die Here. Weet jy, ons is baie keer so besig dat ons nie tyd het nie. Jy gaan dalk nou vir my sê, "Maar waar moet ek nog tyd in my lewe kry?" Wel, die realiteit is, dit wat vir jou prioriteit in die lewe is, is waar jy jou tyd gespandeer. En as die Here vir jou 'n prioriteit is en jy maak nie tyd vir hom nie, dan is hy nie vir jou prioriteit nie. En as hy vir jou prioriteit is, sal jy tyd maak vir hom. Al is jou skedule hoe besig, wat is daar tog belangriker as die Here? En daarom is dit so belangrik dat ek en jy sal tyd maak, dat ek en jy sal tyd maak om in die teenwoordigheid van die Here te spandeer. En wanneer ek sê dat ons sal tyd maak vir hom, dat ek en jy tyd sal spandeer in die woord van God. Hierdie woord van God is die enigste manier hoe ek en jy werklik waar die wil en die plan van God vir ons lewe kan ontdek, wat ons werklik kan ontdek wat die karakter van God is. So die woord van die Here is vir ons uiters belangrik. Dit is belangrik dat ons al tyd maak om die woord in te neem, sodat ons kan sterk word, want hierdie woord van die Here is ons enigste wapen wat ons teen die vyand het. As ons kyk na die wapenrusting van God, dan sê Jesus, ag sê Paulus uitdruklik vir ons, dat die woord is die swaard. En dit is die Gees van God. So dit is so belangrik dat ek en jy tyd in die woord sal spandeer. As ons kyk na wat Jesus gedoen het, toe hy versoek is, het hy elke keer gesê, daar staan geskryf. Hy het nie in argumente betrokke geraak nie. Hy het die woord aangehaal. En toe hy die woord aangehaal, moes die vyand luister. Het Satan geluister, het hy, soos die Engelse sê, he backed off. Want hy het geweet, die woord staan vas. Die woord is 'n kragtige wapen in jou hand. So dis belangrik dat ons sal tyd maak vir die woord. Tweedens is dit belangrik dat ons sal tyd maak vir om geestelike musiek of in geestelike gesprekke om na boodskappe te luister, na gedagtes te luister.
Ja, ek weet vandag is ons oorlaai met allerlei geestelike materiale en boodskapies en allerlei goed wat inkom. Maar dat ek en jy sal kies dat ons vir ons 'n prediker, 'n spreker, 'n boek, 'n geestelike boek sal neem en dit sal bestudeer en ons volmaak met die woord van die Here, volmaak met behoorlike boodskappe rondom die Here, geestelike musiek wat woord gefundeer is, dat ons ore daarmee sal streel want deur die gehoor van die woord bou geloof in ons lewens en natuurlik derdens dat ons sal tyd maak om in gebed met God te verkeer, om met God te kan praat, om net stil te raak in sy teenwoordigheid. En wanneer ons praat van gebed, dan beteken dit nie dat ek en jy sal inkom met 'n versoek lysie en dit aan die Here voorhou en vir hom sê, hier is ons lysie, hoor wat ons wil hê, dankie Here, hier gaan ek nie. Dit beteken niks. Daar is waarde in, maar dit beteken niks maar in ons wandel in die gees nie. Wanneer ons praat van dat ons sal tyd maak vir gebed, dat ek en jy net sal stil raak ook in die teenwoordigheid van die Here en sal luister. Sal hoor wat hy vir ons sê. 'N derde punt wat ek wil noem rondom om in die gees te wandel is dat ek en jy ons liggame sal stel aan God as 'n welgevalle offer. En ek het verlede week het ek juist hier oor gepraat dat ons liggame moet stel aan God as 'n heilige God welgevallige offer. Paulus kom en hy sê in Romeine 12 vers 1 tot 2 sê hy, ek vermaan julle dan broeders by die ontferming van God dat julle julle liggame stel as 'n lewende, heilige en aan God welgevalle offer. Wat sê hy, dis julle redelike godsdiens. En word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed. Sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Nou, hierdie klink so lekker na 'n klisjé om te sê, ons moet ons liggaam stel as 'n lewende, heilige God welgevalle offer. Jy weet, dit klink so heilig om dit te kan sê. Maar wat beteken dit werklik? Hoe doen ons dit? Dit beteken dat ek en jy moet kies om wat ons ook al te doen om God te verheerlik. Dat ek en jy elke dag sal kies om ons liggaam op die altaar te sit, om ons lewens op die altaar te sit, sodat God meer kan word en ek minder. Soos wat Johannes vir ons sê dan, Johannes 3 vers 30. Jesus kom en hy sê dan Lukas 9 vers 23 tot 24 sê hy, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën en sy kruis elke dag opneem en my volg. Want elkeen wat sy lewe wil red, sal dit verloor, maar elkeen wat sy lewe om my ontwil verloor, hy sal dit red. Nou geliefde, wanneer Jesus hier kom en hy sê dat ek en jy elke dag onsself moet verloën en ons kruis opneem, dan praat hy nie van ons skoonma of van ons baas by die werk of wat ook al wat ons kruis is wat ons maar elke dag moet dra nie. Hy praat nie van 'n probleem wat ons elke dag moet dra nie. Daardie kruis waarvan hy praat is 'n element van die dood. Hy sê ek en jy het nodig om elke dag in onsself te sterf vir wat vir onsself belangrik is en dit aan die Here gee, ons lewens aan die Here gee. Ons moet hom soek. Hy sê wanneer ons hom soek, sal ons onsself ontdek. Iemand het eendag by geleentheid gesê, "Jesus, maar dit is baie erg." Jy weet, as ek dan nou al my drome en al my goed moet prys gee, net die hele tyd die Here soek, wat is daar dan vir my? Wel, die realiteit is, jy ontdek eers werklik die diepte en die kwaliteit van jou drome. Jou drome kom eers werklik tot volle betekenis wanneer Christus die leidsman daarvan is. Wanneer jy dit alles aan sy voete neergesit het en toegelaat het dat hy daardie drome wat hy in jou hart gelê het, lewendig en tot vervulling bring. Want onthou, daar's nêrens 'n plek waar die Here jou sal stuur waar hy nie sal voorsien nie. Daar's nêrens 'n plek waar hy betrokke is wat hy nie deel van sy hart en plan saam met dit instort nie. En wanneer ek en jy dan ons drome en ons ideale aan sy voete neergesit het en hy raak betrokke daarbey, dan kom dit werklik tot vervulling soos wat God dit wil hê. Dan ervaar jy die krag en die heerlikheid van die Here soos wat jy dit nooit andersins sou kon doen nie. So wanneer ons sterf in onsself, wanneer ons self stel as 'n lewende, heilige, God welgevallige offer,
Dis dan wanneer ek en jy kan stil raak en werklik God se wil in ons lewe ontdek. Dis dan wanneer ek en jy werklik kan stil word in sy teenwoordigheid en wat vir hom belangrik is en ontdek hierdie drome wat ek en jy dink is onsinne. Ontdek hoe hy dit in ons harte gesit het en hoe hy betrokke raak sodat daai drome en planne werklik in vervulling kan kom. Onthou Jeremia sê so duidelik vir ons Jeremia 29 vers 11 dat God weet wat se planne hy vir ons het. Hy weet, hy droom oor ons planne van 'n hoopvolle toekoms, van vrede. Dis hy droom vir ons. Nie net dat ek en jy maar moet survive van dag tot dag nie. So wanneer ons onsself aan onsself as 'n offer neerlê, wanneer ons ons kruis opneem en elke dag sterf vir wat ons planne is en inkom en vra Here, wat is u planne vir my? Dis dan wanneer ons werklik ontdek hoe die Heilige Gees betrokke raak en hoe hy ons lei en dit bring my juis dan by die vierde punt. As om in die Gees te wandel beteken dat ek en jy ons erfenis in besit sal neem. Nou dit klink nou na snaakse woorde en groot woorde wat ek nou praat. Maar weet jy wat, een van die groot redes hoekom ons sukkel om in die Gees te wandel is omdat ons as gelowiges die ou boet syndroom het van die verlore seun. Nou julle sal onthou, die verlore seun het teruggekom, almal was baie bly, pappa het 'n partytjie gehou, en ou boet was in die veld. Hy was nie naby nie en ons lees daar in Lukas 15. As ons daarvan vers 25 en dan vers 28 aan kan lees, dan lees ons en die oudste seun was in die veld. Vers 28, en hy kwaad geword, toe hy hoor wat aangaan, toe word hy kwaad, en hy wou nie binne gaan nie, en sy vader gaan toe uit na hom toe en smeek hom, maar hy antwoord en sê vir sy vader, kyk ek dien nie so baie jare, en ek het nooit die gebod oortree nie, en vir my het hy nooit 'n bokkie gegee, sodat ek saam met my vriende vrolik kon wees nie, maar toe hierdie seun van hom kom, wat hy goed met hoere deurgebring het, het u vir hom 'n vet gemaakte kalf geslag, toe sê hy vir hom, kind, jy is altyd by my, en al wat myne is, is joue. Ons moet nog vrolik en bly wees, want hierdie broer van jou was dood en het weer lewendig geword. Hy was verlore en is gevind. Hoor wat sê vir hom, daar in vers 31, hy sê vir hom, kind, jy is altyd by my, al wat myne is, is joune. Hoor jy wat die Here vandag vir jou sê? Hy sê, kind, alles wat myne is, is joune. Maar ek en jy moet daai erfenis vat. Ek en jy moet die eienaarskap daarvan vat. En as ons nie die eienaarskap daarvan gevat nie, as ons soos hierdie oudste seun in die veld en oralste is en as een van die diensknegte funksioneer verwyder van die vader af, sal ons nooit sy hartklop vir ons kan ervaar nie. Soos wat hierdie seun nooit die hartklop van sy pa ervaar het nie. Ja, en jy gaan vir my sê, ja, maar dis 'n gelykenis, dis net 'n storie. Dit is waar, maar in hierdie storie openbaar Jesus vir ons die waarheid van wat aangaan met die seun wat by sy pa is. So ons kan deel wees van die kerk, ons kan 'n gelowige wees, ons kan Bybel lees in die oggend en alles, maar ons kan nog steeds ver weg wees van die Vader. En ek wil vir jou sê, God se hart is dat ons naby sal kom. Dat ons dit wat syne is, wat hy vir ons gegee het, sal neem en dat ons dit sal uitleef. Met ander woorde, dat ek en jy 'n vet gemaakte kalf sal vat en hom sal slag. Nie sal wag totdat dit vir ons aangebied word nie. Dat ek en jy die gawe is, dat ek en jy dit wat die Here vir ons gegee het, dat ek en jy dit sal neem en sal gebruik. Nie wag dat die Heilige Gees bo natuurlik eendag deur ons moet kom nie. En dit is een van die groot redes hoekom ons as kerk baie keer geestelik arm staan. Hoekom ons baie keer sukkel om in die Gees te wandel, want ons het hierdie ou boet mentaliteit. Ons het hierdie ou boet sindroom. En ons is verwyder van die Vader, want ons is 'n dienskneg. Terwyl ons eintlik 'n kind is. Terwyl ons deur Jesus Christus 'n erfdeel ontvang het wat reeds ons in is. Dit is baie belangrik. En dit bring my by die laaste punt wat ek wil noem vir jou vir vandag van wandel deur die Gees en hier's 'n baie belangrike ding. En dis gehoorsaamheid. Die woord van die Here sê vir ons so duidelik in Romeine 8 vers 14, almal wat deur die Gees van God gelei word, die is kinders van God. Nou, geliefdes, weet jy wat? Die Heilige Gees praat gereeld met my en jou. Hoor mooi. Hy praat gereeld met my en jou en baie van ons erken sy stem, baie van ons weet
Wanneer die Heilige Gees met ons praat. Jy weet maar baie keer is dit so moeilik om gehoor te gee aan dit wat die Heilige Gees van ons aan ons sê dat ons maar eintlik daardie stemmetjie ignoreer. En wanneer ons dit doen, sal ons nooit deur die Gees gelei kan word. Sal ons nooit deur die Gees kan wandel nie. Jy weet baie van ons sê man as die Here vandag vir my sê ek moet oppak en ek moet Israel of Egypte of waar ook al heen trek en gaan sending werk doen as die Here dit duidelik vir my sê sal ek dit vandag doen. Hoor my. Maar dan kom die Here en hy sê vir jou vergewe jou broer, dan sê ons kan nie. Kom die Here by jou en dan sê hy vir jou, daai boetie wat daar staan, gesê vir hom ek is lief vir hom. Dan sê jy Here, iets anders. En ons doen nie wat die Heilige Gees vir ons sê nie. En weet jy wat? As jy nie in die kleine getrou kan wees nie, as jy nie na die klein dingetjies kan luister nie, hoe kan die Heilige Gees jou vertrou in die groot goed? Hoe kan hy jou help in die groter goed as ons nie eers luister om die klein dingetjies te doen nie? En daarom is dit so belangrik. Dat ek en jy sal verstaan dat om in die Gees van God te wandel beteken dat hy elke dag by jou is. Dat hy jou sal lei, dat hy jou sal leer. Die woord van die Here is mos baie duidelik vir ons in Johannes 14, in Johannes 15, in Johannes 16. Duidelik dat die Heilige Gees my en jou sal lei, dat hy ons sal troos, dat hy ons sal toerus, dat hy saam met ons sal wees, dat hy ons nie as wese sal agterlaat nie, maar dit wat by die Vader gespreek word aan my en jou sal vertel, aan my en jou sal gee. Hoe doen hy dit? Deur dit in ons gees in te spreek, deur sy woord met ons te deel, deur dat ek en jy Bybel lees en daardie skrif ons lewendig maak sodat ons kan verstaan, deur iemand wat 'n boodskapie gee en skielik in daai boodskap is daar iets wat vir jou uitstaan. Deur daai stemmetjie wat hier binne in jou hart praat en wanneer jy hom hoor en toegee daaraan. Dan ervaar jy die Gees van God wat met jou praat. Ervaar jy iets groters as wat ooit kan wees. So om deur die Gees van God te wandel, is nie noodwendig hierdie geestelike ervaring wat ek moet hê of hierdie geestelike goed wat ek moet doen nie. Dis om te kies om te luister, dis om te kies om jou te onderwerp. Dis om elke dag te kies en jouself in jouself te sterf sodat Christus meer kan word en jy minder en God se woord in te drink in jou lewe en dit te leef en toe te laat dat die Gees van God jou lei. Deur die woord van God. En wanneer ons dit doen, dit klink verskriklik, daar verskriklik klomp geestelike goed waarvan ek nou praat, maar wanneer ons dit doen, wanneer ons in daardie gewoonte kom, dis dan wanneer ons die mooi van die lewe begin ontdek. Die mooi in ander persone en ander mense begin ontdek. Wanneer ek en jy in 'n landskap stap en ons sien 'n blommetjie en skielik het hierdie blommetjie 'n mooi wat ons nog nooit gesien het nie, waar jy 'n babatjie hoor huil en daardie huil van jou baba skielik vir jou soos musiek in die ore raak, omdat jy weet dat God is die skepper, God het daardie kind volmaak formeer in sy beeld. Die Here se begeerte is dat ek en jy sal toelaat, laat sy gees betrokke sal wees elke dag in ons lewens. En daarom wil ek jou vandag aanmoedig, geliefde, wandel deur die Gees van God. Dis nie hierdie snaakse geestelike ding nie, dis moontlik vir elkeen van ons. En wanneer ons deur die Gees van God wandel, dan het die wêreld geen hou vas op ons nie. Kan die wêreld ons nie afbreek nie, kan die wêreld ons nie afkraak in tye soos hierdie nie, maar kan ons sterk staan deur sy liefde, deur sy vrede, deur sy volheid. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vandag kan weet dat U is ons leidsman. U is die God wat ons wil lei, U deur die Gees, Heilige Gees, dat U elke dag saam met ons is. En dat U ons nie as wese agtergelaat het nie, maar dat U elke dag ons wil lei. En ek wil bid dat U ons sal help, dat ons deur U sal wandel. Here, dat ons sal bewus raak van U teenwoordigheid. Here, ek wil bid dat U ons sal help, dat ons ore kan fine-tune. Heilige Gees, ek wil vra, fine-tune ons geestelike ore, sodat ons U stem kan hoor in elke aspek van ons lewe vandag. Here, ons het U nodig en ons kan nie genoeg vir U dankie sê vir U goedheid en U grootheid nie. Dankie, Here. Amen.